Goeienaand julle, ek hoop het gaan goed en dat julle 'n wonderlike dag gehad het. Verskoon asseblief hoe ek lyk, ek het 'n bietjie van 'n allergiese reaksie. Maar, waaroor ek eintlik met julle wil praat is, as jy 'n kar begin van laas jaar gekoop het, of 'n huis, dan sal jy weet hoe baie die inflasiekoers opgegaan het en hoe baie jy maandeliks nou terugbetaal. Wanneer jy 'n huis of 'n kar koop of 'n kredietkaart kry of 'n lening kry, dan is dit altyd volgens 'n budget. Jy koop wat ook al jy kan bekostig. En nou? Nou kan nie een van ons enige iets meer bekostig nie, want die inflasiekoers het so baie opgegaan, ons betaal op alles meer. So as jy 'n huis en 'n kar en 'n kredietkaart en 'n lening het, wat nie 'n vaste rentekoers het nie, mense, dan weet jy waar jy nou sit. Dit is ongelooflik. En toe kry ons nog nuus. Die inflasiekoers gaan weer opgaan. Nou sê jy vir my, hoe moet ons goed in Suid-Afrika bekostig, as dit so gaan? As jy soos ek was en jy het ook elke liewe ding getraai om ekstra geld te maak, en jy het jou ure en jou dae gemors om op internet te sit en te kyk hoe jy ekstra geld kan maak. Julle, dan het ek die perfekte oplossing vir jou. Hierdie blueprint verander Suid-Afrikaners se lewens, want jy verdien in dollars. Wie wil nou nie? As jy meer wil weet oor hierdie blueprint en jy wil my wenspan join, sit 'n ja in die comment. Ek gee vir jou meer inligting, gee vir jou al die inligting wat jy nodig het. En jy begin 'n beter toekoms vir jouself, jou kinders, jou kerel, jou meisie, wat ook al jou plan is en wat ook al jou doelwit is. Doen dit. As jy nie die stap gaan vat om jou lewe te verander nie, gaan dit nie vanself gebeur nie. So ja, julle. That's me for tonight. Lekker aan.